sien 'n paar van julle het 'n lekker koffie daar beet. Daai lyk soos die fancy koffie wat jy koop, nê, of het julle dit daar agter gemaak vir julle? Ja, julle moet koffie koop, man. Dis baie lekkerder. Eerlikwaar. Maar anyway, vra vir Adam, hy het gesê of almal koop. Is so lekker om julle vanaand hierso te hê en dit was so lekker om bietjie saam met julle te kan aanbid ook, om te worship en was my altyd iets daaraan om, jy weet, dit is vir my redelik, ek weet nie hoe om dit te stel nie. Dit is vir my maklik op 'n plek waar ek voel ek maak my oë toe en dat niemand gaan my nou plaas ek worship nie. Maar so nou en dan maak ek my oë oop en dan staan min dinge wat my so excite soos om jong mense te sien wat regtig oorgee aan die Here en wat uit hulle harte uit worship en ek wil hulle regtig net aanmoedig om dit 'n ding te maak wat jy nie net doen as jy by die kerk kom op 'n Sondag nie, maar maak dit 'n persoonlike ding daagliks. As jy nie weet wat om te doen nie en jy's deur al jou Netflix goed wat jy al wou kyk, sit die worship aan en worship net. Maak jou deur toe en gee net oor en spandeer daai intimiteit met die Here. Ek dink dit is so waardevol vir elke liewe kind van God. Ons het die laaste paar weke het ons gepraat oor hierdie hele konsep met die naam Rain/Rain. Waar ons praat oor hierdie massive JoJo tank wat hier agter my staan. Oor die konsep wat ons so partykeer voel, luister, ek's leeg. Daar's niks in my nie. Ek kan nie gee vir mense nie want daar's niks in my nie. Ek kan nie eers myself voed nie. Ek is so dors, maar ek sit met hierdie JoJo tank langs my en iewers het iemand vir my gesê hierdie ding is veronderstel om vol te wees en ek is seker useless want hy is nie. En as ek gaan nie die hele 4 weke die laaste 3 weke se preek herhaal nie, maar ek wil vir jou sê dis 'n leuen. En dat sonde die ding is wat ons wil kom laat dink, luister jy's useless en jy's leeg. En jy kan nie ander mense bedien nie. Jy is nie die persoon wat na iemand toe stap in die winkel en sê, hoor jy, ek wil net vir jou sê, die Here sê dit en dit en dit en dit. Hoekom nie? Want ek het sonde in my lewe en ek is leeg. Ek wil vir jou sê, dis 'n leuen. Ek en jy is so vol soos ons kan wees. Hoekom? Nie omdat ons 'n boksie tik en omdat ons elke oggend opstaan en die regte gebedjie en die regte volgorde sê en op die regte manier staan terwyl ons dit doen nie. Maar omdat Jesus Christus aan daai kruis gesterf het en omdat jy iewers in jou lewe, glo ek, daai besluit gemaak het om te sê, weet jy wat, dit wat Jesus aan daai kruis gedoen het, ek kom vereenselwig myself met dit. As God na my kyk, sien hy nie meer hierdie sondige persoon wat net sukkel en wat eintlik maar 'n weeskind is nie. Maar hy sien Jesus Christus, hierdie wesen wat 'n perfekte lewe gehad het op aarde. Hier's 'n skrif wat ek vir jou wil kom lees vandag, wat ek wil net vir jou kom beamoedig dat jou tank, jou JoJo tank, wat gemaak is om oorvloedig te wees, om vol te wees, om nie net vol te wees dat jy hom kan hou en sê, kyk, my JoJo tank is groter as jou nie. Hy is daar so dat jy kan sê, luister, hoe kan ek oorvloei na mense om my toe? Hierdie skrif is my amazing. Hy sê 2 Petrus 1 vers 3. Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en hom te dien. Dit kom deurdat ons hom ken wat ons geroep het deur sy heerlikheid en mag. Nou, hierdie is maar een van daai verse wat so maklik, jy weet, is soos, jy is tot alles in staat. Jy weet, as jy sleg voel, jy is tot alles in staat. Lees net daai verse, dan voel jy beter. En ons lees baie keer so oor die significance van wat hierdie ding sê. Sy goddelike krag. Dit wat alomteenwoordig is. Ons het nou hierdie song gesing wat praat oor Here van die hemelskare. Ek bedoel, hoe massive is hierdie konsep? Die hemelskare en hy is die God wat oor dit praat en it obeys. Is hierdie goddelike krag wat ons gegee het, wat ons nodig het, nie sommer net om op 'n plek te kan wees wat ons voel, kyk, ek's nou versadig nie, maar om te lewe en hom te dien. Nou, ons gaan vanaand so 'n bietjie ingaan in hierdie konsep van hoe om God te dien. Hoe lyk dit om God te dien? As ek die woord dien hoor, dan dink ek aan hierdie ou wat buig voor een of ander koning en hy dien hom en wanneer hy sy vingertjies klap en draai water aan en dan of dalk wyn, of wat ook al hy van moet aandraai, weet, dit is dien, is iemand wat in oorgawe wat sy lewe tot al en al toewy aan 'n hoër gesag. Maar as ek en jy praat oor dien, dan kan ons nie anders as om te sê, maar waarvoor, wat is ons roeping? Wat is my en jou roeping? Wat is die kerk se roeping? Want sien, roeping en om hom te dien is so naby aan mekaar, want jy sien, ek kan nie God dien, maar net aangaan met hoe ek gewoond is om te dink in my lewe nie. En ongelukkig het dit nog ons iets dit het nog ons iets geword wat, as ek vir jou vra, is jy 'n Christen? Ek wil vir jou sê, as ek hier uitstap, dan gaan 90% van die mense gaan vir my sê, ja, ek is 'n Christen. Stap hier uit en vra vir iemand, dien jy die Here? En
dalk gaan dieselfde 90% vir jou dit sê, maar ek weet jy, die tyd tussen wanneer jy dit vir hulle vra en wanneer jy antwoord gaan 'n bietjie langer wees. Want sien, om God te dien, vra 'n bietjie iets meer van my. Daar's iets meer wat loskom. Dis nie nou net meer 'n statement van 'n besluit wat ek iewers gemaak het van ja, iewers along the line het gesê, Jesus, jy's cool en ek like jou en ek wil omdat al my maatjies dit ook doen, ek wil jou volg nie. Jy sien, om God te dien is soveel meer. Dis om te sê, Here, maar die hele manier wat ek op die toekoms van my lewe kyk, wat ek op die besluite van my lewe kyk, het nou verander. Eerstens wil ek hê jy moet weet dat jy geroep is. Deel van jou roeping, elke liewe kind van God se roeping, is om in verhouding met hom te staan. Jy is geroep. Hy het jou by die naam geroep. Hy het vir jou gesê Ellen, hy het vir jou gesê Anton, hy het vir jou gesê Cherise, ek roep jou om in verhouding met my te staan. Die naaste voorbeeld wat ek het van hierdie is iemand wat propose vir sy vrou. As hy ver genoeg staan, roep hy haar om sy vrou te wees. Hey, ek moet my trou! Maar ek dink dis die naaste konsep omtrent wat ek kan dink aan hierdie intieme oomblik van wat die Here sê, ek roep jou. Ek eerstens, dis weird om daaraan te dink, maar ek, wie God is, gee my lewe vir jou en ek vra vir jou om jou lewe te gee vir my. Ek roep jou om in verhouding met my te staan. Jy sien, om in 'n verhouding te wees, is nie net om te sê, luister, hierdie is my kerel, of hierdie is my ou, of hierdie is my vriend, of wat ook al nie. 'N gesonde verhouding, kan ek vir jou vandag sê, en dalk het jy selfervaring, en dit is 'n plek waar jy 'n passie het om vreugde of content te bring in die ander persoon se lewe. 'N gesonde verhouding is 'n plek waar dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor wat ek uit hierdie ding uit kan kry, dit gaan oor wat kan ek bring na die tafel toe. Wat kan ek wil so graag net hê die ander party moet content wees, moet gelukkig wees en ek dink daar's 'n fyn lyn waar ons nou gaan, want ek maak nie saak wat ek doen nie, ek kan nie God se geluk koop nie. Ek dink dis die een ding waar ons moet onderskei tussen 'n menslike verhouding. Ek kan my vrou baie gelukkig maak. Ek kan daar sekere goeders wat ek doen wat haar ongelooflik kwaad vir my maak. Dis alles min, dit is baie min en dit gebeur min, maar daar's sekere goed wat ek weet. Ooh, as ek hierdie nou gaan sê, Anton, watch my, hou jy vas. Dan weet ek, jy is in geval nou kwaad maak, maar ek weet, dis meeste van die tyd 'n joke, maar daar's sekere goed wat ek weet, ek doen in ons verhouding, en ek doen dit, want ek weet, dit gaan vreugde in haar bring. Ek sien, met God is dit nie so nie, maak nie saak wat ek doen nie, God, dis nie asof God vandag gaan sê, Jesus, ek bietjie hartseer, want Reinhard het dit en dit en dit. Glad nie so nie, maar tog roep hy my in hierdie verhouding met hom in. Want daar's 'n tweede vlak van hierdie verhouding met God, julle. En ek dink soms is hierdie die deel wat ons partykeer mis of wat die wêreld mis. Die eerste vlak is om te sê, Here, ek het U lief. Die tweede vlak is om te sê, Here, ek het U so lief en ek verstaan U hart so dat ek die mense rondom my liefhet. Hy sien, daar's 'n rede hoekom Jesus toe hulle vir hom vra en hulle probeer hom uitvang. Hulle sê vir hom, luister, hierdie wette wat Moses opgestel het, wel, God het dit opgestel, maar ons noem dit die wette van Moses. 10 gebooie. Jesus, watter een van hierdie 10 is die belangrikste? En hulle dink hy gaan hom uitvang, want as hy enige iets nou uitlig, dan gaan hy basically sê, luister, al hierdie goed wat ek in die Ou Testament gesê het, is nou nie meer valid nie. Maar wat kom hy? Hy sê, luister, die belangrikste ding is jy moet jou Here, jou God lief hê met jou hele hart en jou hele verstand. En dan sê hy die tweede een wat daarby, nie net die een nie, nie net kies die een en as jy weet, as jy nie wil tot op level, as jy nie wil level up tot op level 2 nie, dan los jy dit net daar nie. As jy tevrede is om net eerste level deur te maak. Hy sê daarby outomaties, wat is die woorde wat hy gebruik? Jy moet jou naaste lief hê, net soos jouself. Ek en jy kan nie in verhouding met God staan, julle. Ek en jy kan nie God se hart verstaan sonder om 'n deernis te hê vir die mense wat seer het, wat swaar het, wat skuld het in hierdie wêreld nie. Daar's 'n skrif Lukas 10 vers 2 tot 4. Jesus sê vir hulle:
Die oes is wel groot, maar die arbeiders is min. Bid dan dat die Here van die oes, dat hy arbeiders in sy oes uitstuur. Gaan dan, kyk, ek stuur julle soos lammers onder die wolwe. Moenie 'n beurs of reissak of skoene dra nie en groet niemand op die pad nie. Nou daai laaste deel is 'n bietjie confusing, maar ek gaan nou daar kom. Maar daai eerste deel, Here, as ons nie na ons stad kyk nie, as ek en jy nie na ons land kyk en na ons wêreld kyk en terugstaan en sê, Here, hierdie oes is ryp. As ek net op social media gaan, en dis net mense wat ek nog toelaat op my Facebook en op my Instagram, dis dies wat ek nou, nadat ek gefilter het, jy weet, en 'n klomp mense geunfollow het, is hulle nog steeds daar, dan kyk ek daardeur, dan dink ek, Here, hierdie oes. Mense het so seer, en het manifesteer so in die manier hoe hulle na hulle self kyk, het manifesteer so in die boodskappe wat hulle op sosiale media sit, het manifesteer so in die manier hoe hulle in verhoudings ingaan, het manifesteer so oor die manier net hoe hulle met mense te doen het, met die manier hoe hulle ethiek by die werk wys, ek bedoel, daar's nie 'n ding in ons wêreld wat ons nie kan deurtrek en sê, Here, hierdie oes het my nodig. As ek kyk na hierdie landery, dan dis, die koring staan net so hoog. En wat ons baie keer doen as kinders van God, ja, maar Here, stuur jou arbeiders, he? Ek sal 10 randjie gee vir die arbeider wat eerste wil gaan. Maar wat ek en jy moet besef, is ek en jy. Daai koring gaan nie gesnoei word, gaan nie wat noem mense dit, jy pluk nie regtig koring nie, nee, dors dit. So gepraat van dors, ek is dors. Jy oes dit, waar is hy? Nou weet ek het. Ja. Dankie Adam, hy gaan nou my dors les. Ek dink ons moet besef julle, dat hierdie wêreld het ons nodig. Hierdie wêreld het 'n kerk nodig wat opstaan. En as ek die woord kerk gebruik, wil ek nie, jy moet nou ewe skielik dink, oh wel, hierdie is my tweede keer hier, so ek is nou nog nie helemaal deel van hierdie kerk nie. As jy 'n kind van God is en jy het jou hart vir die Here gegee, dan wil ek vir vandag sê, jy is deel van die liggaam van Christus. Wanneer Jesus hierdie sê, die oes is min en die oes is baie en die arbeiders is min, dan praat hy van my en jou wat moet verantwoordelikheid opneem en sê, Adam, dankie. Sien, die Here gebruik ander mense om ons dors te les. Hier is dan niks in nie. Dankie, Adam. Ek dink, hierdie is 'n punt waar ek wil stilstaan vanavond. Besef ek en jy hoe nodig hierdie wêreld my en jou het. Staan jy soos ek? Ek sluit myself daarby in. Party oggende op of ek gaan slaap party aan en dan dink ek, Here, en ek werk by die kerk. Jy weet, ek mense julle dink ons doen heeltyd die regte ding elke dag. Ons kan nie foute maak nie. Maar ek gaan slaap partykeer in die aand en dink ek, Here, ek het absoluut niks gedoen in hierdie landery vandag nie. Ek voel ek het nie bygedra soos wat u hierso sê nie. Ek was besig met so baie, jy weet, die dinge van die Here, dat ek die Here van die dinge eintlik maar gemis het. Ek gaan slaap partykeer en dan dink ek, Here, dit kan nie wees dat vandag, wat vandag verby is, dit is wat u van praat as u sê, u het ons gesalf met die Gees en ons gaan, jy is amper die golf wat die wêreld tref en hulle weet nie wat hulle tref nie, maar dis die kerk van Jesus Christus wat opstaan en sê, hier is my verantwoordelikheid. My vraag aan jou is, voel jy soms ook so? As ek praat vanaand oor hierdie ongelooflike need van die wêreld wat ons nodig het, en as ek sê wêreld, moenie net dink, ja, daar in die Kongo nie, jy weet, ja, hulle het ons baie nodig, maar ek kan nie nou daar kom nie, so hulle moet nog 'n bietjie wag tot ek klaar geswat het. Ek praat van die ouens wat nou saam met jou swat, daai ou wat by jou in die klas sit, wat jy weet, hy ken nie die Here nie. Die naaste wat hy aan die Here kom is om sy naam so elke nou en dan te sê, maar dis net wanneer hy kwaad is, dis nie as hy die Here wil worship nie. Om na daar uit te kyk, nie en te dink, Jesus, hoorie sal, die Here gaan vir jou, ek gaan van nou af so 3 meter van jou afloop, want as daai donderstraal afkom, wil ek nie naby wees nie. Dis nie wat dit beteken om 'n deernis te hê vir jou medemens nie. 'N Deernis vir jou medemens is om na daai persoon te kyk en 'n liefde te hê vir daai persoon, al is hy 'n aaklige mens. Ons almal ken aaklige mense. Daai ou wat jy voel, Jesus, net die Here kan jou lief hê.
En dit wat ek voel op haar stadium is so verkeerd, want dit is nie die waarheid nie. Want sien, nie net die Here kan hom lief hê nie. Hoekom nie? Want die gees van die Here leef in my. So net die Here en sy kinders kan daai persoon lief hê en ek is een van hulle. Om impak te maak, julle, om hierdie mandaat, om hierdie verantwoordelikheid op te neem, is om te besef dat die Here 'n liefde vir mense in jou hart gesit het, wat alle verstand te bowe gaan. Wat beteken dit? Dit beteken, al probeer ek dit rationaliseer met my menslike brein, kan ek nie imagine hoe ek daai ou kan lief hê nie. Maar as iets in my, dat wanneer hy doen wat hy doen, wat nie na hom toe wil stap en hom aanvat en 'n paar klappe gee nie, maar wat hom net die liefde van Jesus wil het ervaar, op 'n manier wat hy nog nooit ervaar het nie. Dit is wat dit beteken, vir my en jou om te besef, dat hierdie die krag is, wat God in ons gesit het. Dit is nodig dat ons nou en dan net terugstaan en besef, jy sê, hierdie oes is massive, en ek weet nie of ek noodwendig tot nou toe veel daaraan gedoen het nie. Here, maar dankie dat die genade so groot is, Here, dat ek op hierdie punt kan staan en weet, U roep my nou nog, U het nie ophou roep nie, dis nie, die Here roep nie, en as hy klaar geroep het, en ek het gekniel, en hy het propose, en toe ek nou nee sê, toe is dit nou verby nie, hy roep jou nog steeds, ek wil jou vanaand dit kom sê, hy roep jou vanaand, om 'n verskil te maak daar waar jy is, hy roep jou vanaand, nou iets toe veel groter as jy. Maar een ding wat ek vir jou vanavond wil kom sê, is dit gaan jou iets kos. Julle, as daar iets is wat ek besef het, van dat ek in die bediening is, is dat het my iets kos. Weet jy hoe lank laas kon ek braai saam met vriende op 'n saterdag aand tot 12 uur toe? En dit is nie omdat het slegte chakel was nie. Dit is omdat ek op 'n sonoggend hier moet wees. Ons het nou, een van ons vriende wat trou, en nou redelijk sy bachelors. Nou sê ek vir Anton, sorry Anton, jy gaan saam met my terugry saterdagmiddag. En hy weet, want hy het ja gesê vir hy, en dit is om ons fusion, om ons tieners sy worship te lei op 'n sonoggend. Dit gaan om iets kos. Dit is nie net van, hier is jyre, weet jy wat, ek is reg, kom ons hardloop in die landery, en ons pluk al wat 'n appel is. En ons gaan vir dit nie. Dit gaan my iets kos. Jy sien, is 'n bietjie soos Tetris. As ek ja sê vir die een ding, dan sê ek nee vir die ander ding. Automaties. Is soos om 'n huis te bou. Ek het nog nooit 'n huis gebou nie, maar almal wat al huise gebou het, sê vir my, dit kos baie meer as wat jy gedink het, dit kos. Ek het so 'n jaar terug, sê my ma vir my, en my pa sê vir my, hulle elkeen het 'n vuurwapen, ek kan hulle vuurwapens erf. Ek soos, awesome man, hier is Suid-Afrika, dit gaan nie te veel kos nie. Dit gaan nie te veel moeite en alles vat nie, ek werk gegaan uit, hierdie is min of meer hoe dit en dit en dit en dit. Ach jene, ons trek al seker hier by 4000 rand en al die goeders is nog steeds nie op my naam nie. Dit het my meer gekos en ek wil vir jou sê, as jy dink dis baie, om ja te sê vir die Here, kos jou baie. Dit maak het ek betyker die peanut is wat in 'n gesprek is en ek sê, excuse man, ek kan nie deel wees van hierdie nie, hoekom? Want daar soos, net op jou lewe is daar roeping op my lewe en as iemand my gaan sien hierdie doen, maak nie saak of hulle nie context het, of hulle weet nie, weet, ja, maar hulle weet nie wat ek doen. Maak nie saak nie, dit kos my iets. Ek moet nee sê vir sekere goed, so dat ek kan ja sê vir sekere goed. Ek het net in die bediening ingekom, en ek was so 2 jaar in die bediening, en ja, ons het 'n band op school gehad, die naam was Rooikoors. Ja, jy sien, dit trigger iets by julle, is 'n goeie naam, nie? Yes, en dit was awesome, en ons het regtig, ons is op pad, UK top 22, man, ons het groot gegaan. Nog nie rarig nie, maar dat was rarig potentiaal. Ek sê jou nou vandag, as ons aangehou het, sy ons rarig suksesvol gewees het, in die wat ons het Afrikaanse, hoorgehou, Afrikaanse kwaito rock. Het jy al ooit gehoor van so iets? Nee, so bietjie swart in ons. Nee, sy moes oopsnij, dan so swart aan die binnenkant. Dit was die weerste vibe, maar dit was so cool, en ek het geglo, hierdie ding gaan iewers heen gaan. In my 2de jaar van bediening, moes ek daai droom neersit. Hoekom? Want Here het my geroep vir iets groters. Iets wat my dalk nie so awesome gaan laat lyk nie. Ek gaan ook nie by Park Akoestiek speel en op en af spring en mense gaan drank oor hulle self uitgooi en skree, Reinhard! En ek gaan dalk net 'n bietjie nagmaal wyn, Here!
Julle hoor my, ek moes nee sê vir goed, ek moes goed opgee, ek moes ding opoffer, dit wat het my gekos het, en as nou nog wat ek baie keer dink, is, ek wonder waar sy ons gewees het. Ek wonder waar sy ons gewees het nou. En dan vraag ek vir die Here, Here, kom herinner my net gehou, dat ek nie net dink aan die koste nie, maar dit wat ek gewen het in die proces. Sien om betrokke te wees by die band bijvoorbeeld, hierdie ouens is hier so Donara en Andreas, hulle het, vanaf 6 uur af tot 9 uur, baie keer na dit, sondagoggende, julle allemaal slaap nog en snork, as hulle al hier, heel eerste, is die band hier. En die mens kan makkelijk sê, ek wil nou nie eindelijk hier, hier het vir my die amazing talent gegee, ek is eindelijk een insane drummer, of ek is eindelijk baie geseen om met musicaliteit, maar 6 uur op een sondag is my bykie tight, hè. Ek wil vir jou vraag, as jy vir my sê, as jy wil sê, Here, hier's ek, stuur my, gebruik my, my lewe behoort aan u, dan wil ek vir jou vraag, is jy bereid om die kosteberekening te doen en steeds dan te sê, hier's ek. Daar gaan kere wees wat jy, en ek bedoel nou nie die worship doen, ek bedoel wat ook al, jy voel dat op jou hart, jy moet by een of ander uitreik betrokke raak, of daar is een of ander ding op campus wat afgeskop het, en jy voel in jou hart, is die Here druk jy om deel te word, maar ek kan nie, want hierdie ding is op een maandag, en ek skryf dit op een dinsdag, weet jy, gaan daar iets moet opgeven, daar op een vrijdag, wanneer allemaal een beetje gaan keier, of gaan koffie drink op een saterdagochtend, jy weet, gaan jy daar moet sê, sorry eens, ek gaan nou die paar ure leer insit, so dat ek maandag by die ding kan uitkom. Dit gaan baie keer vir jou vra om stupid te lyk, om na iemand toe te stap in Mr. Price, en vir hom te sê, hoorie so, dude, ek weet nie of jy die Here ken nie, maar hier is wat die Here sê, en daar gaan hy vir jou sê, jy is malchom, en eers so 10 jaar achter kom hier die waarheid gepraat. Daar gaan dit hierdie amazing moment wees, maar die punt is, ons lê ons lewens neer, en ons sê, Here, hier is ek, gebruik my op, ek is niks meer nie, ek is dood, die ou mens is dood, die vlees het gesterf, en die nuwe mens lewe. Jy sien, hierdie laaste deel, in Lukas 10 vers 3 dan nou, sê, ek stuur julle soos lammers onder die wolwe, en hier is ons waar Jesus die 70 uitstuur, 2-2, in die dorpe en waar hy op pad is om hierin te gaan, stuur hy so lang 70 mense uit, en hy sê, daar gaan julle. Maar hy sê vir hulle, hoor hierdie, moet nie een beers of een reissak of skoene dra nie, en groet niemand op die pad nie. Dit is een bietje weird, jy het nou net gesê, ons moet mense lief hê, net soos onszelf, en nou sê, niemand groet nie. Ek kan nie, sorry man, daar is die been moet teruggroei, ek moet vir hom gaan bid, ek kan nie nou met jou praat nie. Maar ek dink nie, Jesus het bedoel, wees ongeskik met allemaal langs die pad nie, ek dink daar is iets van een gefokustheid, wat Jesus wil kom bevestig hierso. As jy ja sê vir my, en jy is een van die wat ek vanavond uitstuur, sê Jesus, nie ek nie. As jy een van die is wat vanavond uitgestuur wil word, in hierdie omgeving, en daar wil jy functioneer, groet niemand op die pad nie. Beteken nie gaan campus toe en gaan wees opgeskik met allemaal nie. Beteken moet nie toelaat dat iemand die tyd steel wat jy gesê het ja voor om dinge vir die koninkryk te doen nie. Moet nie toelaat dat dinge wat nie nou saak maak nie, dinge wat klink dalk lekker of het klink dalk nice, jou focus kom steel van dit wat die Here nou wil kom doen nie. Lukas 9 vers 57 sê die volgende. Terwyl hulle op pad was, sê iemand vir hom, ek sal u volg waar u ook al gaan. Toe sê Jesus vir hom, jakkalse het gate en voëls het neste, maar die seun van die mens het nie eens 'n rusplek vir sy kop nie. Aan ander sê hy, volg my, maar hy antwoord, Here, laat my toe om eers terug te gaan om my pa te begrawe. Toe sê Jesus vir hom, laat die dooies hulle eie dooies begrawe, maar gaan verkondig jy die koninkryk van God. Nog een het gesê, ek sal die volg, Here, maar laat my toe om eers my familie by die huis te gaan groet. Toe sê Jesus, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aan hom kyk na wat agter is, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Yes, hierdie is harde woorde, hoor. Hierdie is, Here, maar ek wil my ma gaan groet. Weer eens, konteks, ek sê nie moet nie jou ma gaan groet vanavond nie. Ek sê nie, jy moet nou ewe skielik radikaal allemaal uit jou leven uitsnij nie. Maar wat hierdie ding sê is, as die koninkryk jou roep en hy grijp jou en jy sê ja vir dit, dan moet jy besef, baie keer gaan jou familie nie saamstem daarmee nie. Baie keer gaan jou familie die een wees wat jy terughou.
jou broer of jou suster gaan nie verstaan nie, en hulle gaan 'n bespotting van jou maak, of hulle gaan jou op 'n manier probeer terughou, en dan gaan jy moet kies. Partykeer gaan daar dinge wees wat jou tyd wil vat, wat jou fokus wil kom steel, en jy gaan moet besef, hierdie is iets wat baie mense my nou voor gaan kwalik neem, maar ek weet in my hart, die koninkryk kom eerste. Die koninkryk kom eerste. Besef jy dat as ek en jy ons lewe opgee, is die koninkryk en God se werk die belangrikste ding in ons lewens. Ons is geneig om die hiërargie baie vinnig te change. Ja, maar Here, omdat U lief is vir my, moet ek eerstens lief wees vir my vrou, want dit is nie hoe dit werk nie. Dis eerste God en sy roeping vir my lewe en wat hy wil hê in my lewe. Dan is dit my vrou. En dan sit haar roeping in haar lewe, en dit wat die Here haar voorgeroep het, en dan moet ons mekaar iewers in die middel kry. Maar is nie een ding van, Here, laat ek eerst trou met die ou wat ek wil, en dan sal ek hier kom soek, en dan sal ek die roeping van my lewe wil uitleef. Nee, maak om deel van haar besluit, van die begin af, sodat hierdie hiërargie uitgesort is in jou lewe. Dis nog als haar as hierdie deel waar hy sê, laat die dooi is begrawe. Maar as iets in my aan 'n emosionele ding ook hierdie, want as jy iemand aan die dood afgestaan het, daar is een sekere emosie wat oor jou lewe kom. En ek wil nie naïef wees vanavond en vir jou sê, jy mag nooit weer hartseer wees nie, want dis ook nonsens. Of as jy die Here volg, dan gaan niks ooit slegs met jou gebeur. Ek bedoel, hierdie ou sê, Here, ek wil jou volg, en ek bedoel net op baie oomblik te verloor. In die Engelse vertaling sê dit actually dat sy pa is nog nie dood nie. Hy sê, Here, ek wil u volg, maar my pa is siek, en ek wil ten minste by hom wees, totdat hy begrawe word. So die ou is nog nie dood nie. Wat vir my sê is, selfs al kies die ou om Jesus te volg, gaan daar goeders met hom gebeur. Daar gaan dinge wees wat jou emosies challenge. Daar gaan plekke wees wat jy ding, ek weet nie eens waar my kop neer te lê nie. Jakkels het gate, voels het neste, maar ek, seun van die mens, weet nie waar my kop neer te lê nie. Daar gaan tye wees wat jy fisies uitgedaag is, wat jy emosioneel gaan dink, Here, hoe is hierdie moontlik? Maar solank dit net 'n gevoel bly, en jy dit battle met die waarheid van Jesus Christus oor jou lewe, wil ek vir jou vandag sê, sal jy aan die ander kant uitkom. Daar is niks fout daarmee om deur 'n tyd te gaan van depressie. En hoor my as ek sê, 'n tyd van depressie. Wat jy regtig voel, jy is in 'n gat, want dat iets gebeur, sê nou maar, is iemand wat in die dood afgestaan, of hoe ook al nie, daar is niks van, dit is normaal, die Here het ons liggaam, siel en gees gemaak, siel, wat emosies insluit, dit is normaal vir jou om so te voel, maar in die situasie, wil die Here iets uit die geesheid kom trek in jou lewe in, om jou 'n ewigheidsperspektief te gee, om jou deur 'n rouproses te vat, sodat jy die ander kant kan uitstap, en kan weet jy wat, ek weet waar daai persoon is, maar vir nou is ek geroep vir die wat nog lewe. En ek gaan nie toelaat dat hierdie situasie enigszins kom distrek van dit wat God wil hê, ek in die omgewing moet doen nie. The point of power is the point of obedience. Is daai oomblik waar ek besluit, waar ek die moeilike keuse maak om een ding te kies bo die ander. Sê, nou weet ons, okay, great, so ek is geroep. En tweedens, okay, dit gaan my iets kos. En hopelik sit jy vanavond hier en jy soos, wel, ek is up for the challenge. Ek moet sê dit sal my iets kos, maar ek glo hierdie is so waardevol, ek kan dit nie opgee nie. Ek gee nie om waar dit my kos nie. Dan wil ek vir jou sê dat God hierdie amazing strategie neergesit het. Dis nie net toevallig, dis nie net omdat ons eintlik allemaal binne ons 'n bietjie extroverte is, dat die Here gesê het, gaan wees 'n kerk en kom nou en dan by mekaar nie. Dis nie om ons emosioneel bietjie te bevredig, dat ons aan voel nou, en dan is ons in die selle bootjie nie. Hey, COVID, ons is saam in hierdie. Jy sien, daar is hierdie ongelooflike strategie, wat die Here kom neersit het, in die kerk van Jesus Christus. En ons het al baie oor gepraat, maar ek wil hê, jy moet dit vanavond hoor, opnuut. Elke liewe persoon, elke een van ons wat hier so sit, is uniek geskape. Jy is geskep in God se beeld, jy dra God se karakter, maar daar is sekere dele aan jou, sekere maniere hoe jou aan mekaar gesit het, wat nie noodwendig so prominent is soos die ou wat langs jou sit nie. Daar is 'n sekere deel van hierdie landery, hierdie oes, wat nie nodig het dat die ou langs jou dit moet doen nie.
Maar het nodig dat jy dit doen, want daar's 'n sekere skiel wat hy in jou gesit het. En daar's drie verskillende afdelings wat die Bybel oor hierdie praat. Eerstens is dit iets wat ons al baie oor gepraat het, is die vrug. Die vrug wat die Gees, Galasiërs 12, ons Galasiërs 12. Die vrug wat die Heilige Gees in jou hart kom dra, dis liefde, vrede, vreugde. Al hele lysie wat ons gesing het, liefde, vrede, vreugde, in die kleuterskool, kinderkerk. Daar is nie net een of ander mite wat iemand jou probeer leer het om reg op te tree nie. Dis actually waarmee die Heilige Gees jou bemagtig, elke liewe dag. Galasiërs 5 vers 22, daar is nie my slide nie. Dis Galasiërs 5 vers 22. Die terug van die, nee man, jy het my nou net daar gehad, nou. Ok, Galasiërs 5 vers 22. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vrede, vreugde, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Yes, hierdie is 'n lang lysie van goed, Here, wat ek nie is nie. Dis alleen. Daar is 'n lang lysie van goeders wat die Here in jou en elke liewe kind van God kom wil bewerkstellig. Dit is die karakter, dit is die, as ons, jy weet, hierdie sketse wat hulle op skool van jou doen, as hulle moet besluit wat jy moet gaan swat. Jy weet, dan voel jy 'n paar goedjies in, en dan sê, by my was hulle net soos, oeh, ja, word nou pastoor, hè. Want jy het hulp nou, jy gaan die Here nodig hê. Nee, ek grap. As ons daai diskprofiel met die Heilige Gees moes gaan doen, gaan een baie slim sielkundige moet wees, maar dit gaan dan neerkom op daai lysie wat ons nou daar gehad het. Dit is die karaktereienskappe van wat Heilige Gees is. En daar's 'n rede hoekom ek die uitlos, want die Heilige Gees maak hom 'n ding. Hy is nie 'n ding nie, hy's 'n persoon. Hy's die deel van die drie eenheid. Hy's 'n persoonlike, hy's verbind aan my, hy's awesome. Dit is sy eienskappe wat hy in my lewe kom moontlik maak. Dan is daar iets wat 'n bietjie meer verskillend is. Is die gawes van die Gees. Dis profesie, genesing, en daar's 'n lang lys, en jy moet 'n bietjie gaan oplees daaroor. En woord van wysheid, en uitleg van tale, praat in tale, klomp goeters, en daar is gewoonlik die weird lysie. Dis is as ek op level 2 kom, ek is fine op level 1. Nee, jy sien, die vrug kom wel lyk om dra in jou lewe, maar die gawes is daai ding wat nie net aan jou karakter iets kom verander nie, maar dis wat jy nodig het om hierdie stad weg te blaas, letterlik. Om hier uit te stap en vir mense te sê, hey, staan op en loop. Oh, kan jy dit doen? Jy kan, dit is wat die Heilige Gees in jou en deur jou wil kom doen, want dit is die gawes van die Gees. En nêrens is daar enige aanduiding van dat dit iewers moes ophou nie. Jy sien, maar dan is daar nog een lysie, en ons gaan volgende week, gaan ons in hierdie lysie ingaan, so moet dit nie mis nie. Maar gaan dit so vinnig noem, Efesiërs 4 vers 11, sê, en dit is die gawes wat hy gegee het. Dan is dit wat, ek weet nie of jy al gehoor het van die fivefold ministry nie. Dis die vyf types bedieninge, types persone wat sekere bedieninge sal doen of drijf of hoe ek al jy dit wil noem. Apostels. Dis daai persoon wat, soos hy is net hierdie visionêre leier, en hy het al die amazing idees, en hy het hierdie ability om dinge te kan neersit en te laat afskop. Paulus, ongelooflike voorbeeld van 'n apostel. Hy het iets kom neersit, dit het gewerk, okay, great, Timoteus, nou kan jy oorvat. Ek gaan so lank nog iets gaan plant, daar gaan ek. En hy was gewoonlik goed in alles, in terme van daai, hy kon iets van alles doen. Hy het 'n passie gehad vir evangelisasie, hy was 'n bietjie profeet ook gewees, hy was 'n herder, maar nie baie goed nie, hy het net kort genoeg dat hy het kan oorgeef vir Timoteus. En hy kon obviously goed teach, want Paulus se boeke wat ons lees is net incredible. Maar as ons gaan kyk na die kor van wie Paulus is, dan is hy apostel gewees. Want hy dinge kom neersit, nuwe dinge kom neersit en gesê, just boom, daar is iets wat nog nooit hier was nie, die Here sê ons moet dit doen, ons gaan dit doen, en hy het hierdie ability om al die ander vier afdelings te laat voel, boom, ons gaan hierdie doen, nou gaan ons. Dan het hier die tweede een, die profeet. Nou, oorlik wat ek profeet sê, dan denk jy, oh, dis al weird, ou, wat nie klere aan het nie, en wat rondrol in die modder, en dan kom teken hy prentjies in die sand, en sê, hierdie is wat die Here sê. Wel, as dit is,
in Ou Testament baie gevalle ja, maar die hele kultuur daai tyd was om dit op so 'n manier uit te beeld. Maar die profeet is ook baie keer die persoon wat ja, hy is die persoon wat gefokus is en ons ervaar hy is meer op die geestelike gefokus. Hy is die ene wat kom sê luister ons, hierdie is wat die Here sê of hy is die bold ene wat gaan en sê ek ervaar en hy hoor gewoonlik die Here se stem ook effortless. Dit gebeur bietjie meer natuurlik vir hom ook. Is die tipe persoon baie keer wat jy is wat songs skryf. Iemand wat worship songs skryf, is 'n profeet. Ek is 'n profeet. Dit kom vir my lekker. Dit kom vir my maklik om op ding op verskillende maniere God se hart uit te beeld. Dan die volgende een is evangeliste. Dis daai ou wat net soos as jy vir hom vra so hoeveel ouens was daar by die aanlyn, gaan hy sê 120. Dis altyd meer as wat daar was. Want hy het hierdie bold faith net vir om meer mense te bereik. Jy weet, as jy by sy kerk aankom, jy is 2 minute daar, dan stuur jy jou klaar na 'n ander plek toe om 'n kerk te gaan plant, jy weet. Hy wil net evangelisasie, Billy Graham, daai ouens, dis evangeliste. Dis daai ou wat 80,000 mense in 'n stadion kry en dan, woe, so 80,000 mense en dan kom helfte van hulle tot bekering en dit dryf hom en hy is dalk nie so geplaag deur, jy weet, die proses wat daarna gebeur nie. Hy wil net, dit is vir hom lekker om op daai oomblik dit te kan beleef en dis awesome. Hy love het om te sien hoe verlore mense gered word. Dan het ons die herders. Dis daai ou wat die wêreld se geduld het met mense. Hy is daai ou wat vir 2 jaar op pad saam met iemand kan stap. Die apostel het lankal opgegee en sê nee, dude, jy sterk, ja, jy mors my tyd. Maar die herder is daai ou wat sê nee Paulus nee. Ah, Paulus wag nou. Ek sal met hom op pad stap. Ek sal sy nonsens opvreet en ek sal hom veilig hou en elke keer wanneer hy val, gaan ek hom weer optel en ek gaan tyd met hom spandeer. Keer op keer 'n koffie saam met hom drink en sê hoe gaan dit nou weer met dit en weer vir dieselfde raad vir hom gee. Is daar ou wat 'n natuurlike, hy het 'n natuurlike manier van om mense goed en veilig en heel te hou. En dan die laaste een is die leraar. Ravi Zacharias, ek weet nie of jy van julle hom ken nie. Daai so is 'n Indiër, hy so 'n paar maande terug oorlede, ongelooflik ou. Typiese voorbeeld van 'n teacher. Jy weet, dis nie asof hy kom en met al sy toertjies wanneer hy preek jou, dis as jy dink, ja, hierdie is 'n goeie kommunikeerder nie, maar die content wat daai ou neersit is net soos wat. Hy's so goed daarmee om moeilike konsepte oop te breek en dit so eenvoudig te maak vir jou. Hy het 'n talent daarvoor. Maar sien, as ons enige van hierdie afdelings julle moes vat en sê en gesê, hierdie is hoe kerk lyk. Sans in die moeilikheid gewees het. Want jy sê, ons sou 'n klomp evangeliste gehad het, niemand sou hier gewees het vanaand nie, want hulle almal was iewers anders om mense te bereik. As ons net die apostel gehad het, dan was daar nie meer nie meer kerk nie, want dan was die apostel klaar weg gewees en het niks anders oorgebly nie, weet. As ons net herders was, dan het ons 'n klomp mense vanaand hierso gehad wat dalk vir die laaste 5 jaar met dieselfde issues sit, maar daar was nie 'n apostel wat gesê het, luister, dit is nou genoeg en ek gaan nou oor dit kom, ons gaan jou nou help en ons gaan nou hierdie prosesse in plek sit en dit is hoe dit gaan werk nie. As ons nie 'n profeet gehad het tussen ons vanaand nie, het ons maar net gehoop 2020 gaan verbygaan en ons weet nie regtig wat ons gaan doen in 2021 nie, maar die Here is goed vir ons. Was niks vorentoe, wat sê die Here vir volgende jaar nie? Ek wil vir julle sê dat ons as arbeiders kan net doeltreffend funksioneer as ons besef dat ons moet saam staan. Dat jy jou bediening moet opneem en deel word van 'n gemeente en van 'n lidmaat van 'n liggaam wat die kerk is van Jesus Christus. Wat die arbeiders is en nie die oes ernstig opvat. Sê Here, hier's ek. Hierdie kerk het dit wat ek het om te bied, wat U vir my gegee het, het dit nodig. En vanaand is ek bereid om dit te kom doen. Maak nie saak van my verlede nie. Hoe awesome is dit? Die Passion Translation sê, and he has appointed some with grace to be apostles. And some with grace to be prophets. And some with grace to be evangelists. And some with grace to be pastors. And some with grace to be teachers. Jy het genade ontvang om hierdie te kan wees. Jy is vrygespreek van dit wat jy gedoen het laas jaar of laas week. Dalk is jy nog steeds besig daarmee. Ek wil vir jou sê, daar's genade vir dit waarmee jy dalk nog steeds besig is. En die Here het daai genade vir jou gegee, sodat jy uit dit uit kan klim, sodat jy die moeilike keuse kan maak en sê, Here, hierso's ek, gebruik my
ek wil leef vir u. Ek wil my hele lewe inrig vir u. Die band kan vir my opkom so lank. Ons het 'n awesome expression wat ek graag wil hê jy moet deel wees van vanaand. Net en in die laaste song gaan ons net weer eens daai verklaar wat ek nou die vraag oor gevra het. As ek sê my heart will sing no other name, dan hoop ek na hierdie boodskap kan jy vanaand sê, sere, weet jy wat, hierdie is 'n werklikheid vir my. My heart will sing no other name. Maar as jy uitgaan, dan wil ek, jy moet, jy sal sien al sulke planke wat baie langer is as hierdie. Dan wil ek jy moet 'n saag vat, net as jy wil. Als ons 'n saag, jy hoef nie jou eie saam te gebring het nie. En dan snij jy vir jou een stuk af. En ons is een rede hoekom ons het nie vir julle gedoen het nie, want is effort. Het kost jou iets. Jy moet dalk 'n bietjie meer tyd vat voordat jy 'n worsbroodjie kan eet. En die kans dat jy dan dalk nie 'n worsbroodjie kry nie, want is klaar, is ook daar, maar... Maar dis daai opoffering van Here. Ek gaan hierdie nou doen. En dan kry jy 'n saagie vir jou plank op. En dalk is daar iets wat die Here net in jou gesit het vir hierdie need wat die wêreld tans het vir jou gehoorsaamheid. En dan skryf jy dit net daar op. Daar's penne daar agter. Dit kan enige iets wees. As dit stupid klink, dit is wat die Here nou vir jou sê, dan skryf jy dit. Dalk is dit 'n persoon se naam, dalk is dit 'n Bybelvers, dalk is dit net 'n konsep. Wat jy in jou hart voel, hierdie is wat ek nou voel in my hart. Na hierdie boodskap, na hierdie besef van hoe hierdie wêreld my nodig het, en na hierdie aksie wat ek nou neem, is dit wat ek op hierdie plankie wil sit. Dan vat jy 'n klein, wat spinasie plantjie, als ons baie. Jy haal hom uit sy bakkie uit, en jy grawe gaatjie, want is effort, vat iets. En jy sit hom in die grond, en jy druk hierdie langsom in, en ons sal dit water gee. En ons gaan elke week sien hoe hierdie ding groei. En op die ouene kan ons dalk actually daai spinasie vir iemand gee. Jy kan dit vat en na iemand toe vat en as 'n simbool of saam met woord vir hulle gee of ook al. Maar vanaand begin ons op hierdie punt. En ek wil jou vra om hierdie te doen. As 'n act of obedience. It's the point of power. Maak jy oor toe, dan bid ek vir ons. Here, dankie dat U God is, Here. Here, dankie dat ek vanaand kan weet, Here, U het my geroep vir soveel meer as net myself. Here, dankie dat ek vanaand kan weet, Here, dat U my reeds alles gegee het wat ek nodig het. Here, dankie dat ek vanaand kan weet, Here, dat maak nie saak wat in my verlede is nie. U het my die genade gegee om te kan doen wat U wil hê ek moet doen in hierdie wêreld. Here, en daarvoor is ek ewig dankbaar. Here, dankie dat ek vanaand nie net 'n fisiese ding kan kom doen van 'n plantjie plant, Here, maar ek wil kom bid dat dit in die gees, Here, 'n moment is wat ek nie sal vergeet nie, Here. 'n Oomblik wat U my van sal herinner, Here, wanneer ek in sekere situasies is en ek moet nee sê vir U, Here, dat U my weer sal oortuig soos wat U my vanaand oortuig van hierdie konsep. In U naam, Here.